Jy het al hierdie gesien, hè? Jy weet wat dit beteken. As iemand vir jou gun wys, dan maak jy so. Dit beteken nie net stop nie. Moenie skiet nie. Dit beteken ook ek gee oor. Ek gaan nie fight nie. 'N Party mense het net nodig om hulle duime verby hulle ore te kry om die teenwoordigheid van die Here te beleef. Want jou trots hou jou soms vas. Here, ek gee oor. Soms is dit nodig om net jou hande verby jou ore te steek om vir die Here te wys ek gee oor. Daar's iets wat in jou binnekant gebeur. Wat ons fisies doen, het 'n geestelike effek op ons. En dit was nog altyd so gewees. So onthou dit volgende keer as ons die Here loof en prys. Ons het almal hierdie gesegde gehoor, wat die hart van vol is, loop die mond van oor, iets wat Jesus gesê het. Almal ken dit. Inteendeel die hele wêreld ken dit. Dis nie eers net Christene wat dit ken nie. Dis hoe wêreldberoemd dit is. Het jy al ooit die woorde wat by jou mond uitvlieg gemonitor? Net geluister na wat jy sê. Party mense se harte is vol kwaad. Veral as hulle klaar na die nuus geluister het of skoolfonds betaal het of van die werk afkom. Party mense se harte is net vol visvang en golf en bootry en karre jaag. Party ouens se harte is vol vriende en kuier en partytjie hou. Ons harte is baie keer hopeloos te vol. Daar geen plek is vir die Here nie. Ons is in 'n reeks wat ek getitel het Heerlikheid en vandag is ons in deel 5. En in hierdie reeks praat ons oor hoe om elke oomblik te leef tot eer van God. Want ons leef nie outomaties tot eer van God wanneer ons gebore word nie. Ons leef tot eer van onsself. Inteendeel, ons leef van nature vir ons eie heerlikheid. Ons neem net deel aan wat heerlik is vir ons. En dis hoekom Paulus geskryf het in Romeine 3:23, dat almal het gesondig en kom kort aan die heerlikheid van God. En God het vir ons 'n opdrag gegee as die mens, jy mag geen ander God hê behalwe ek nie. Hy is jaloers. En selfs jy kan jou eie God wees, as jy leef vir jou eie heerlikheid. Net deelneem aan wat vir jou heerlik is, en sorg dat jy jou lewe op jou termes leef. So dis nie vir ons so eenvoudig om net outomaties volgens vertig begin leef vir die heerlikheid van die Here nie. En wanneer die Here ons red, dan red hy my uit my selfsugtige sondige natuur uit, waar ek net vir my eie heerlikheid geleef het. En die Bybel praat van hy maak my 'n nuwe skepsel. 'N nuwe mens. Hy gee my nuwe begeertes. My begeertes raak begeertes vir hom om te doen wat hy wil. En dan begin ek leef vir sy heerlikheid elke dag van my lewe. Maak's nog steeds vas in 'n lyf in hierdie wêreld. Ek stoei nog steeds met die begeertes van my fisiese liggaam. Soos 'n dooie mens wat in jou vasgemaak is wat jy moet saamsleep deur die lewe. Soos wat die Romeine gedoen het in hulle tyd fisies. Sit ons dan en ons sit met hierdie oorlog aan ons binnekant. Leef ek vir myself, my heerlikheid of leef ek vir God se heerlikheid? En dis hoekom ons hier oor praat. Ons praat oor ons leef vir God se heerlikheid, want alles bestaan en gebeur om God te verheerlik. En ons glo daaraan as dit goed gaan, is ons moeiliker om dit te glo as dit sleg gaan in ons lewe. Maar selfs die slegste goed in jou lewe kan God op die einde van die dag verheerlik. Goed en sleg, alles bestaan op hierdie aardbol om God te verheerlik. En daar's mense wat hulle self verheerlik en nie God verheerlik nie. En Jesus het gesê, nee, almal gaan hemel toe nie. Daar gaan mense wees wat voor my kom staan. Ek gaan die skape van die bokke skei. Nee, almal leef vir my heerlikheid nie. Daar's mense wat sê hulle is Christene en nog steeds vir hulle eie heerlikheid leef. Die wêreld's vol. Inteendeel meeste mense doen dit so. So hoe leef ek tot eer van God is waaroor hierdie reeks gaan. En as jy nou die vorige weke gemis het, ons gaan die reeks alles op YouTube laai as ons klaar is. Verheerlik God deur jou geloof in hom. Dis die heel eerste stap waar ek gepraat het. Nou jou geloof in hom koppel ons baie keer aan hoe ek dink oor God. Ek glo Jesus bestaan en hy is God se seun en ek glo in God die Vader en hy is soewerein en hy's almagtig. Ek glo. As ons praat van ons verheerlik God deur ons geloof, dan praat ons nie van jou geloof nie. Want die geloof wat ons nodig het om God te verheerlik, kom nie van ons af nie. Abraham is genoem die vader van geloof, maar dit het nie uit hom uitgekom nie, dit het van God af gekom. Ek het julle nog die storie vertel dat sy geloof was glad nie wat God gesê het gaan gebeur nie. En uiteindelik het God hom die geloof gegee wat hy nodig gehad het om te doen wat God wou hê hy moet doen. Geloof wat God verheerlik kom van God af, nie van ons af nie. En hoe verheerlik ons nog vir God? Ons verheerlik God deur liefde.
nog iets wat nie uit ons uitkom nie. Omdat ons verlief kan raak en omdat ons vir mense kan omgee, begin ons onsself verbeel, ons weet wat liefde is. God is liefde en sy definisie van liefde en ons sy liefde in die wêreld toepas, is die enigste liefde wat hom verheerlik. Nie jou definisie van liefde nie. En ons het gepraat oor verheerlik God deur gehoorsaamheid laas week. Gehoorsaamheid en liefde het Jesus in dieselfde sin gebruik en Christene doen gewoonlik nie. Want ons koppel gewoonlik liefde aan 'n gevoel en gehoorsaamheid ek moet doen wat die Here sê. Maar as die een en dieselfde ding het Jesus gesê. As julle my liefhet, sê julle doen wat ek sê. Ons moet dit meer in dieselfde sin begin gebruik. Wat ook beteken, as jy nie doen wat die Here sê nie, het jy hom nie lief nie. Maak nie saak hoeveel keer jy dit vir jouself vertel nie. Dit beteken niks. Want jy doen nie wat hy sê nie. Ons verheerlik God deur gehoorsaamheid. En vandag gaan ons praat oor verheerlik God deur te getuig. En wat 'n moeilike ding vandag vir Christen om te doen, is om te getuig. As ek dink aan die woordjie getuig, dan dink ek aan 'n hofsaak. En iemand word beskuldig, en ons soek 'n getuie om saam te stem dat hierdie ou is skuldig. En as God beskuldig word, en hy is in die hof vandag, en hulle vra hom te getuig, vir terwille van God, sal jy. Mense wil oor die algemeen nie getuig nie. Want daar is 'n paar redes hoekom nie. Waar praat jy die meeste van elke dag? Monitor jy jou woorde, luister jy na wat jy sê. Waar gaan jou lewe? Want as jy wil weet waar gaan jou lewe, luister net na hoe jy dink en redeneer en praat. Wees bewus daarvan. Soos ek gesê het, ons is besig. En dis die eerste rede hoekom mense nie getuig nie. Want ons is te besig. Ons is te besig met alles in ons lewe wat ons lewe vol maak. Daar's nie regtig plek om nou nog plek te maak vir die Here ook nie. Wat gaan gebeur as jy tyd maak om te spandeer saam met die Here? Om die Bybel te lees of te bid, kerk toe te gaan, 'n sirkel by 'n sirkel aan te sluit. Daar's goed wat in jou hart ingegooi word wat op 'n manier gaan uitkom. Jou blootstelling bepaal wat uiteindelik by jou mond gaan uitkom. Dis nou maar net eenvoudig hoe dit werk. En wat gaan gebeur as jy meer daan tyd spandeer? Jy mag dalk meer van die Here begin praat in jou elke dag lewe. Ons mag dalk meer God begin verheerlik met ons monde ook. Vir die wêreld vertel wie is God. En dat hy regtig almagtig is en dat hy in beheer is. En dat hy aan niks skuldig is behalwe om goed te wees vir die mens nie. Getuig is nie 'n maklike ding vir mense nie, want hulle is te besig. Dis te veel in ons skedule. Ons het te veel goed wat opgelyn is. Die tweede ding hoekom ons nie hou van getuig nie is, want dis 'n onvriendelike ding. Dis nie, ek bedoel, hoor net hoe stil het alles geraak vandat ek hieroor begin praat het. Dis verskriklik konfronterend. So hoekom wil ek dit by die braai opbring? Nee, ons kuier nou lekker, ons is nou op 'n lekker onderwerp. Onthou jy toe ons op skool was? Onthou daai see vakansie waar ons saam was? Ja, ek sal nooit daai bok vergeet wat ek laas jaar geskiet het nie. Ja, die weer is briljant, dis weer somer. Ons het al hierdie onderwerpe waar ons praat die hele tyd. En hoekom gaan ons nou ewe skielik oorslaan na die Here toe? Want nou kom daar sekere vereistes. Nou kom daar gehoorsaamheid in die gesprek in. Dit maak jy dink te ernstig. Nee, stop die bus net hier. Dit is net te konfronterend. Dis die onvriendelike ding om te doen. Ons wil net vriendelik wees en lag en kuier. En dis die briljante ding. Want ek leef vir my eie heerlikheid en nie God se heerlikheid nie. Dis nog 'n rede hoekom ons nie getuig nie. Dis die onvriendelike ding om te doen. Nog 'n rede hoekom ons nie getuig nie, is mense getuig want hulle is bang. As daar nou 'n hofsaak is en jy moet opdaag om te getuig in hierdie hofsaak, is jy bang jy sê iets verkeerd. Jy's bang jy weet nie genoeg nie. Jy's bang jy gaan kritiek kry na die tyd. Jy is bang mense gaan minder van jou dink, want jy het gewaag om op te staan. Vir iets. Dis nog 'n rede hoekom ons sukkel om te getuig, om te praat oor God. Ons getuig nie, want ons is bang. Die nommer 1 rede in die wêreld vir mense om nie hulle doele te bereik of nooit hulle drome te bereik in hulle lewe nie, is omdat hulle vrees en omdat hulle bang is. En wanneer ons regtig 'n pad saam met die Here stap, dan vernietig liefde alle vrees in ons lewe. So hierdie is 'n goeie bewys vir jou in jou lewe
hoe staan my lewe met die Here? Hoe vol van die Here is ek regtig in my lewe? Vlieg dit by my mond uit? Spandeer ek my tyd daaraan? As jy regtig betekenisvolle vriendskappe wil hê, hulle sê vandag is eensaamheid op die hoogste noot ooit in die wêreld. Selfmoord is so hoog soos wat dit nog nooit was nie. Want mense voel alleen, hulle is eensaam. As jy regtig betekenisvolle diep vriendskappe in jou lewe wil begin beleef, laat jou hart bietjie begin oorloop, laat jou mond bietjie begin oorloop van die Here in die gesprekke waar jy is. Jy mag dalk agterkom, daar's mense wat regtig daar's vir jou. Jy's dalk nie so alleen as wat jy gedink het jy is nie. Net omdat jy begin praat oor die Here se werk in jou lewe en die Here se werk in die wêreld. So hoe moet ons getuig? Ek wil vanoggend bietjie daaroor gesels en hopelik kry jy 'n bietjie raad en inspireer dit jou en help dit jou om ook te begin getuig en jou mond te gebruik om die Here te verheerlik deur wat jy sê en wat jy doen elke dag. Nou die ou wat genoem was die man na God se hart, sy naam was Dawid. Want Dawid het geleef om God te verheerlik elke dag van sy lewe. Dis al wat hy gedoen het. En ek glo dis hoekom ook hy 'n man na God se hart. Van tienerjare af het hy psalms en liedjies vir die Here geskryf. En hy het geweet hoe om te sê ek is jammer en dan net weer die Here al die eer te gee vir sy lewe. Hy was 'n man na God se hart. Hy het geleef vir God se heerlikheid. En hy gee vir ons raad as jy sy psalms lees en hy het baie van hierdie geskryf. En ek het sommer net so vinnig twee uittreksels uitgehaal oor wat ons by hom kan leer oor getuig. Die eerste een wat hy skryf is in Psalm 96, 3 tot 12, wat ek volgend vir julle wil lees. Hy skryf, vertel die nasies van sy mag. Jou mond praat oor die Here as jy deur hom gered is. So hy praat hier met die Jode spesifiek, God se volk. Hy sê, julle is God se mense. Vertel die nasies van sy mag. Vertel almal wie God is. Al die volke van sy magtige dade. Die Here is groot. Al die lof kom hom toe. Ontzagwekkend is hy bo alle gode. Al die gode van die volke is niks. Dit is die Here wat die hemele gemaak het. Daar's niemand soos hy nie. Hy's die enigste een. En hierso sit hy al die fokus op God. En het jy al geluister as jy soms praat en jy vertel jou getuienis? En mense, hulle lees so 'n bietjie in om te hoor wat jy sê. Want jy's interessant. Jou story is inspirerend dalk. Dan partykeer begin hierdie getuienis meer gaan oor die feit dat die aandag na my toe kom. En nie noodwendig dat ek gaan afsluit op die ou end en vir almal verduidelik hoe groot die Here is nie, maar dat almal vir my gaan half empatie hê. Sê jog, jy moes sterk gewees het om hier deur te kom. En wat hierdie Psalm ons leer wat Dawid hierso skryf is, sy punt is jou getuienis gaan nie so seer oor wie jy is en wat met jou gebeur het nie. Nooit. Maar oor wie God is en wat hy gedoen het. En dis altyd waantoe 'n getuienis lei. Wie's God? Wat het God gedoen? Ek is afhanklik, ek het hom nodig, ek sou dit nooit in my lewe sonder hom reg gekry het nie. Hy's ontzagwekkend, hy's groot, hy's almagtig. Ek wil nooit 'n dag in my lewe sonder hom leef nie. Dit moet jy half net dankbaar, nederig los, as jy klaar getuig het. En dit was nie jy nie. Dit was hy. Hy het die hele tyd gedoen. Dan gaan hy aan in 'n volgende psalm skryf hy hierdie. Hy sê, almal wat hierdie geskep is. Nou, ons kan baie maklik daai verkeerd interpreteer. Want die Here het ons almal geskep. Die hele wêreld, elke mens is mos deur God geskep. Maar hy praat hier met die Jode, God se volk. En in die Nuwe Testament leer ons dat God red ons en herskep ons. Jesus het gesê, jy moet weergebore word. Jy word 'n nuwe mens. Hy maak jou 'n nuwe mens. Herskep jou. So ons praat hier van God se mense. Mense wat nie die Here dien nie, verheerlik nie God nie. Het nog nooit nie. So ons praat nie daarvan almal wat deur net in die wêreld ingekom het nie. Ons praat van almal wie God gered het. Almal wat deur God geskep is. Loof U, Here. Ons hoop so. Ons hoop so. En die troue dienaars prys U. Hulle vertel van die koninklike mag en getuig van u groot krag. Hoekom, Dawid, hoekom doen ons dit? Hoekom praat ons met mense oor die Here? Die mense moet weet, want die res van die wêreld moet weet, van sy krag en sy koninklike mag en sy majesteit. Want die wêreld moet weet wie God is. En die Here
wil jou gebruik en deur jou werk. Hy verkies het om in jou en deur jou te werk in die wêreld. Hy wil jou deel hê as plan, as hy wil jou deel hê van sy plan vir die wêreld. Die oomblik as jy jou mond begin oopmaak, jy begin getuig, dan stap jy in sy wil en vir jou lewe en dan begin jy jou skepingsdoel bereik, soos hy jou voorgeskape het, met ander woorde. Dis hoekom ons moet getuig. Dis baie belangrik. Jy getuig, want mense moet weet van God. Dis hoe Dawid sy lewe geleef het. Jesus, wil ek julle nog 'n storie vertel, het ons nogal iets interessant geleer ook oor getuienis. Dis nie maklik vir mense om te getuig nie, en Jesus het dit geweet, en hy het baie daaroor gesê. Jesus het gesê, op sy reis na Jerusalem toe, het Jesus al met die grens tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Hier is 'n storie wat met hom gebeur het, werklike storie. Hy is op pad Jerusalem toe, en hier is twee provinsies, Samaria, en hierdie kant is Galilea, en Galilea het daar net Jode gebly, en in Samaria het daar net Samaritane gebly. Nou, 'n Samaritaanse mens, is 'n mens wat 'n Jood is, maar hy het iewer met 'n heidenvolk die mekaar geraak, en hulle het kinders gekry, en hulle is sommer 'n hele nuwe bevolkingsgroep genoem, hulle is genoem die Samaritane. En die Jode kon nie die Samaritane uitstaan nie, en so die Samaritane wat toen ook niks met die Jode uit te waai gehad nie. Die Jode het geloof, ons is heilig, die Samaritane is onheilig, want hulle het hulle self gemeng met heidene. En hier loop Jesus op die grens, so nou gaan hy natuurlik in mense vastloop, hy gaan in Jode vastloop, en hy gaan in Samaritane vastloop in die story. Verskillende mense. Net toe hy 'n sekere dorpie wou binne gaan, kom 10 melaatse mans om tegemoet, maar hulle bly op 'n afstand staan en roep hard, Jesus Here, ontferm U oor ons. Nou, jy moet so 'n bietjie agtergrond hê om te verstaan wat hier gebeur. As jy melaats is, dan is dit 'n siekte wat ongeneeslik was, maar baie aansteeklik was. Op daai stadium het hulle nie 'n manier gehad om dit te genees nie. En as jy melaats geraak het, dan het hulle jou uit die dorp uit weggejaag. Jy mag nie tussen die mense gebly het in die gemeenskap nie, want jy kan mense aangesteek is. Jy is onrein verklaar en jy het dit verdien, want jy was 10-10 in Sondag, kom hier weg. En as iemand na by jou kom, het hulle wette gesê, moet jy kliphard vir almal skree, melaats, melaats, dat hulle so lang draai om jou loop. As dit jou man of jou vrou is wat melaats geraak het, dan moes jy vir hulle kos uitvat, en het daar op 'n klip gaan neersit en gechak het, dat hulle daar kon gaan om te gaan eet. So jy was heeltemal geshun. Jy mag nergens naby gekom het nie. En hier is Jesus op pad, en hy is op pad in hierdie klein dorpie, en hier is 10 melaatses, met ander woorde, hulle is, hier melaatsheid het uitgebreek, melaatsheid het hier uitgebreek, en 10 ouens het in die veld by mekaar gekom, of buiten die dorp by mekaar gekom, en gesê, wel, ons moet mekaar ondersteun, want ons het nie ondersteuning in ons lewe nie. Ons is nou maar 'n klein community. En hier kom Jesus, en hulle skree, melaats, melaats, en hulle sien is Jesus. Hulle het nou 10.5 van hom gehoor, want hy is nou al so beroemd. Almal het gehoor van die man wat mense kan genees. En hulle sê, Jesus, Here, ontferm U oor ons. Geef ons om. Doen vir ons iets. Help ons. Toe hy hulle sien, sê hy, gaan jy, wys julle vir die priesters. Sal wat Jesus gesê het, gaan wys julle vir die priesters. Nou, al manier om terug te kom van melaatsheid af, is om gesond te word. Maar al manier om seker te maak, jy is gesond, moes jy na die tempel toe gaan, na die priester toe, en jy moes jouself heeltemal ontklee, en hulle het jou deeglik geondersoek om seker te maak, nêrens aan jou, is enige melaatsheid mee nie, dan word jy verwelkom terug in die gemeenskap in. So dit het gebeur hier en daar, is nie 'n algemene ding nie. En al wat Jesus vir hulle sê is, gaan wys julle self vir die priesters, al 10 van hulle. Op pad daarin het hulle gesond geword. Nou, hulle staan op 'n afstand van Jesus, hulle is nie naby hom nie, draai om en begin stap, en soos hulle wegstap, raak hulle gesond. En een van hulle, net een, toe hy sien dat hy genees is, het omgedraai en God hardop geprys. Net een het gesê, God is groot, God is almagtig. Hy kon nie sy mond stil hou nie, want sy hart is in daai oomblik gevul met dankbaarheid. Met die grootheid van God. En dan lees ons, hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hy het tot by Jesus geloop. Hierdie man was 'n Samaritaan. Dit was nie 'n uitverkiesde man van God nie. Dit was nie 'n Jood nie. In daai oomblik het Jesus vir hom nuwe lewe gegee. Vir al 10 van hulle, al 10 van hulle is genees. Hulle almal se lewe wat hulle gehad het, is vir hulle teruggegee. Hulle kan weer in die gemeenskap, ek kan weer my vrou sien, ek kan weer my kinders sien, ek kan weer in die besigheid raak, ek kan teruggaan.
My lewe is herstel. Ek kan weer leef en in oorvloed leef. Jesus het hulle gered. In daai oomblik red Jesus 'n Samaritaan wat nie eers 'n Jood is nie. Toe sê Jesus, en hier leer ons iets oor God verheerlik wanneer dit kom by getuienis. Toe sê Jesus, was daar nie 10 wat gesond gemaak is nie? Dink julle Jesus ken nie die antwoord nie? Hoekom sal hy dit nou vir die ou vra? Wel, julle het ver gestaan en kon nie mooi sien nie, maar ek het so vinnig 10 getel. Jesus het presies geweet hoeveel mense daar was. As jy gewonder het of Jesus sarkasties was, hy was. Was daar nie 10 nie? Waar is die ander 9? In hierdie storie lees ons dat 10% van mense wie die Here red, gee wel vir God die eer en verheerlik hom met hulle monde. Wat een is jy? Is jy die 90 of die 10? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God die eer te gee behalwe hierdie man wat nie eers 'n Jood is nie? Wat nie eers van geboorte af deel is van God se volk nie? En vir hom sê hy, staan op en gaan huis toe. Jou geloof het jou gered. Nou, ek wil vinnig van die punt af gaan. Laas ek het ons gepraat oor gehoorsaamheid. Ons het gepraat van die dag as ons gehoorsaam raak, dan is ons lief vir Jesus. Ons is lief vir, hy het dit self gesê, hy het gesê, as julle doen wat ek sê, as julle my lief het, julle doen wat ek sê. Hy het dit self gesê, hy het ook gesê, as julle doen wat ek sê, het my Vader julle lief, het ek julle lief, en openbaar ek myself aan julle. Maar jy moet gehoorsaam wees aan my opdrag. Hierdie ou, sy geloof het hom gered. Wat bedoel Jesus met jou geloof het jou gered? Hy het gedoen wat Jesus gesê het. Hy was net gehoorsaam. Want toe hy doen wat Jesus sê, is hy genees. As jy wonder wat geloof is? Geloof is wanneer jy gehoorsaam raak aan wat die Here sê. En wat het gebeur? Jesus het homself aan hom geopenbaar. Hy het Jesus beleef. Hy's gered. So, las hom net so aan by laas week. Die punt van hierdie storie is nie almal besef dat alles oor God se heerlikheid gaan nie. Nie almal weet dat dit oor God se heerlikheid gaan nie. En ons neem maar te maklik aan dat God is daar vir my, om vir my te sorg en aan my te kyk. En vooral wanneer ons begin getuig, dan praat ons meeste van die tyd oor hoe hy vir my voorsien. En God is groter as net jy. God se lewe wat hy in jou inblaas is groter as die lewe wat net jy beleef in jou elke dag lewe. En dis waarvan ek en jy veronderstel is om te begin praat in ons lewe. So hoekom moet ons getuig? 'N paar goed wat ek vinnig wil sê, sodat jy vir jouself kan oorvertel wie die Here is en wat hy gedoen het. Jy het nodig om te weet hoe groot God in jou lewe is. Want ons verval baie maklik en ons vergeet baie maklik. Dis hoekom ons vanoggend gaan nagmaal gebruik. Ons vergeet verskriklik vinnig dat ons is nie ons eie bron nie. God is ons bron. Hy is die een wat ons lewe gee. Dis as gevolg van hom wat ek vanoggend hier kan sit en kan asemhaal en kan leef en kan beweeg oral waartoe ek gaan in my lewe. Dis hy wat die mense in my lewe inbring en die mense wat nie daar moet wees uit my lewe uitvat. En die oomblik as ek God begin prys met my woorde, die oomblik as dit hier begin uitvlieg omdat ek vol is van hom, dan hoor ek dit heel eerste. Geloof kom deur gehoor. Dis hoekom ons nodig het om te getuig. Nommer 1, nommer 2, sodat jy ander kan inspireer. Ons het wat ons noem by Kruispad Sirkels, ons kom op 'n weeklikse basis by mekaar, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, net soos julle besluit om by mekaar te kom, en dan praat ons oor die Here, en ons behandel materiaal wat hopelik jou hart vol maak, en jy jou eie lewe aan kan koppel, en waarmee jy kan assosieer, en sê, ja, dis wat ek hier moet leer, en dan deel jy jou story met ander mense, en wanneer dit gebeur, dan hoor iemand anders, wat jy nie weet hoe was hulle dag nie, hoe die Here vir hulle voorsien, en dit is vir jou inspirerend, en dit is vir iemand anders inspirerend. Dis hoekom ons nodig het om te getuig oor die heerlikheid van die Here te praat. Ons leef in 'n wêreld met depressie, meer depressie as ooit van tevore. Ek wonder hoekom soms, is dit nie omdat Christene dalk te stil is nie, of te min praat oor die heerlikheid van die Here nie. Nommer 3, sodat God deur jou getuienis kan red. Het jy geweet God red deur jou mense, se lewens, sonder dat jy dit besef? Dis nie jy wat hulle red nie, jy het net getrou God verheerlik deur te getuig.
En in daai oomblik werk die Heilige Gees in iemand anders hart. Jy sit dalk voor oggend hier. En die Here het jou juis gered as gevolg van iemand se story. Wat jy gehoor het en die Here het in jou hart gewerk. Die Here verkies het om ons te gebruik as deel van sy plan vir die wêreld. Ons kan nie bekostig om stil te bly nie. Jy getuig sodat jou lewe God kan verheerlik. Dis hoekom ons dit doen. So hoe doen 'n mens dit? Hoe verheerlik ons God? Begin by dankbaarheid. Begin by waar die melaatse ou begin het. Toe die Here hom red. Dankie Here. Dankie vir my kos, dankie vir my genesing, dankie vir my gesondheid, dankie vir my mense, my vrou, my man, my kinders, dankie vir my werk, dankie vir vriende, dankie vir familie, dankie vir voorsiening. Daar's altyd iets waarvoor jy kan dankie sê. Al het jy niemand, al voel jy stoksiel alleen op hierdie aardbol, jy het nog asem in jou longe. Daar's altyd iets waarvoor ons kan dankie sê. Begin daar. En maak seker jy sê dit verbaal, dat ander dit kan hoor. Dat ek is afhanklik van God. Ek soek die Here, want hy sorg vir my. Maar moenie net daar bly dat dit net oor jou gaan nie. Gaan na die volgende stap toe en begin gehoorsaam raak. Raak gehoorsaam soos ons laasweek gepraat het aan sy opdragte. Want uiteindelik is dit die geloof wat tot aksie gaan kom in jou lewe en jou hele lewe gaan transformeer. En jy gaan agterkom, daar's 'n baie groter plan met die wêreld as net ek en die Here werk in en deur my en hy's besig met groot goed en die hele wêreld het nodig om sy lof te besing. Die hele wêreld het nodig om sy lof te besing. Begin gehoorsaam raak aan wat hy sê. Jesus het toe hy klaar uit die dood het opgestaan het vir sy disippels hierdie opdrag gegee. Disipel beteken volgeling van Jesus. Hy het vir hulle gesê: "Gaan uit die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die hele mensdom." Ek het al baie mense raak geloop wat sê: "Ek is nie die pastoor nie en ek is ook nie die dominee nie, dis hoekom ek dit nie doen nie." Ek is wel 'n kind van die Here en ek sal myself 'n disipel noem. Dit help nie jy verdraai die Bybel dat hy jou pas nie. Jesus het hierdie opdrag vir elke liewe ou gegee wat hom gevolg. Elke liewe ou. Die woordjie evangelie beteken nie vat jou Bybel en interpreteer alles wat daar staan vir mense soos die pastoor of die dominee dit doen nie. Evangelie beteken goeie nuus. Sê vir mense hulle het hoop ten spyte van hulle moeilikheid. Sê vir mense hierdie wêreld is nie al wat daar is nie. Daar's 'n lewe saam met God vir die res van ons lewe tot in ewigheid. Dis wat dit beteken. Daar's goeie nuus. Onthou die ouens voor Jesus se kruis het geen goeie nuus gehad nie. Intedeel, daar was geen beweging van die Here vir 400 jaar op die aardbol. Tussen Maleagi en wanneer Jesus opgedaag het nie, die Ou Testament nie. 400 jaar was God doodstil. Al wat daar was die lewe. En as jy dood is, wat dan? Nee, ons weet nie. 400 geslagte lank. Al wat hulle gehad het was die stories van Moses. En hulle moes nou maar daaraan vashou asof dit waar is vir 400 jaar lank. Hoe dink jy sou jy gedoen het as jy in daai tyd geleef het? God het nooit beweeg nie. Ons het 'n goeie nuusboodskap waarmee ons vandag in ons lewe rondloop. Deel jy jou goeie nuus met die wêreld rondom jou? Hier's 'n storie wat ek mee wil afsluit voor ons gaan nagmaal gebruik. Twee manne, Petrus en Johannes. Julle weet wie Petrus is. Petrus en Johannes was Jesus, Petrus en Johannes was Jesus se twee beste chomme. En dan was daar die ander 10 disippels. En Petrus was maar 'n baie emosionele mens, maar ook 'n bang ou. Johannes was nou weer nie so bang nie. Hy was by die voet van Jesus se kruis toe Jesus gekruisig is. Maar Petrus het weggehardloop toe hulle vir Jesus arresteer. Johannes het ook weggehardloop, maar die dag voor die kruisiging toe Johannes daar en Petrus nie. Petrus het vir sy lewe gevrees. Hy was bang om 'n getuie vir Jesus te wees. Hy het Jesus 3 keer ontken die nag wat hulle hom gevange geneem het. So bang was hy om te getuig dat daai is die seun van God. En hy het geweet hy is die seun van God, want hy het dit al vroeër gesê toe die Here vir hulle vra, "Wie sê die mense is ek?" Toe sê Petrus, "Jy is die seun van God." Hy het geweet wie Jesus is. Hy was bang. Hy was bang vir sy reputasie, hy was bang vir sy lewe. Hy was bang hy kry kritiek, wat ook al dit is. Hy is bang hy word met Jesus geassosieer gewees. Hy kon nie oor Jesus praat nie. En wat toe gebeur is, Jesus staan uit die dood uit op en hy verskyn aan hulle en hy sê vir hulle, "Julle het geen rede om bang te wees nie. Ek het vir julle gesterf. Hierdie is hoe ek julle liefhet." En hierdie Petrus het een of ander vrymoedigheid van 'n ander plek af gekry en gesê, "Ek kan nie langer stil bly nie. Nou moet ek begin praat."
Jesus staan uit die doodheid op, praat, is nog 40 dae, keer hy by die disippels en hy geef hulle opdrag te vertel hulle van God se koninkryk en hy vaar op hemel toe met hierdie opdrag, verkondig die evangelie. En Petrus en Johannes is op pad na die sinagoge toe die middag om te gaan bid. En op pad soontoe, kom hulle daar op 'n ou wat voor die deur sit, wat sy lewe lank verlam is. Die mense vat hom soontoe elke dag, sit hom daar neer dat hy kan bedel. En die ou bedel by Petrus en hy sê, asseblief meneer, het jy nie vir my iets spaarrand nie? En Petrus sê vir hom, goud en silwer het ek nie, maar wat ek het gee ek jou. En hy vat sy arm en hy trek hom op sy voete en hy sê, staan op, vat jou mat en loop. En hierdie ou word genees in hierdie oomblik. Wonderwerk doen God net daar. Almal het geweet hierdie ou is verlam sy lewe lank. En eweskielik is daar skares wat wonder, wat het nou gebeur? Is Jesus terug in lewende lywe? En gaan lees die stories, Handelinge 4, Handelinge 3 en 4. Is Jesus terug in lewende lywe? Is hy nou Jesus? En hy stop hulle net daar en sê, wow, ons is nie, dis die Here hierdie, dis Jesus. En hy begin dadelik getuig in die publiek, by die sinagoge, by die manne wat Jesus aan die kruis vasgeslaan het. Daar het 'n skuif gekom in Petrus se lewe. Hy het sy vrees verloor. En hy staan op daar in daai hofsaak die volgende oggend. Hulle sluit hom vir 'n nag toe en hy druk sy vinger onder hulle neus en sê vir hulle, julle het hom gekruisig. Hy was die seun van God. Hy is heerlik. Dis hy wat hierdie werk doen. En daar's toe nou so baie mense wat hou van Petrus en wat Petrus op daai stadium doen, dat hierdie leierskap van die Jode besef, ons kan nie hierdie ou nou hier ook kruisig of tot dood veroordeel nie. Want ons sal moeilikheid kry. Ons gaan onluste veroorsaak. En hulle laat hulle toe vry met 'n waarskuwing. Sê ook, julle kan gaan. Maar hou op om te praat van Jesus en sy opstanding. Stop het. Hou op om te getuig. En hulle kom terug by die Christene, by die kerk. En hulle begin toe saam bid. En hulle sê, toe hulle bid, Here, dit is U wat die hemel en die aarde en die see en alles wat daar is, gemaak het. Hulle gee Here die eer. Vir die lewe, die feit dat ons lewe. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Dat ons dit nog meer sal doen wat sopas gebeur het. Al is my lewe in gevaar. Dat ek dit nog sterker sal doen, dat ek sal begin getuig oral waar kom. En dan lees ons net in die volgende vers, nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle bymekaar was, geskud. Hulle is allemaal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Want dit was 'n gebed in lyn met God se wil vir hulle lewe, dat hy wil verheerlik word deur wie hulle is, toe daag God net daarop nadat hulle gebid het. God beantwoord soms nie ons gebede nie, omdat dit so selfsugtig is. En ons beleef nie sy teenwoordigheid nie, omdat ons heeltyd net vir onsself bid. En dit gaan ons net oor, Here, dat ek brandstof het, dat ek gesond is, maak asseblief my enkel gesond of my maak my oë beter, of Here, mag ek daai werk kry, en dan beleef ons nie die Here, en ons gebede word nooit beantwoord nie, en ons verhouding met die Here word nooit werklik nie. Wat is jou missie met jou lewe? Is jy daar om God te verheerlik, is jy daar om vir jou eie heerlikheid te leef? En kom dit by jou mond uit, want waar die hart van vol is, loop jou mond van oor. Ons Hemelse Vader, ons gee al die eer en ons loof U, vir dit wat U vir ons kom doen het. Deur U getuienis wat U vir ons kom leef het, wat vir ons 'n voorbeeld was. Heilige Gees, kom maak ons sterk, kom red elkeen wat nodig het om gered te word, Here. Mag ons begin getuig en praat vreesloos soos Petrus al sy vrees verloor het, toe hy oorweldig is deur die liefde, Here. Mag ons U verheerlik, Here, in alles wat ons doen, in ons geloof, in ons liefde, in ons gehoorsaamheid, in ons getuienis. Mag ons lewe net om U draai. En ons begin leef en anders begin kyk na ons lewe. Ons prioriteite so verander, dat dit net oor U gaan. Help ons, Here. Vergewe ons, vir waar ons nog steeds wil aanhang en leef in ons vleeslikheid. Maar dat ons werklik deur die Gees weergebore sal wees. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen.